Luisteraar en welkom bij die nieuwe reeks Die X-Factor in mij. Oor die volgende paar weken gaan ons achter die skerms inloer en kyk waar Gigi haar opleiding gekry het. Ons het Gigi een paar weken lang al gevolg, maar nooit regtig gesien wat achter die skerms gebeur nie. In Die X-Factor in mij gaan ons sien wat Gigi se opleiding behels het en ons gaan deelneem daaraan om gereed te wees vir God se missie. Dit gaan ons voorbereid vir die rolle wat ons moet speel om die wereld te verander en dit begin by ons familie, vriende en skole. Ons gaan fantastische experimente doen en die X-factor in jou en my ontdek. Wat is die X-factor? Dit is wat ons anders maak as die wereld wat nog nie die Here ken of dien nie. Dit is hoe ons vriende en familie gaan beïnvloed om ook agente van verandering te word. Maar, voordat ons aangaan, kom ons vat 'n oomblik en ons loof en prys die Here vir wat hy vir ons gedoen het en wat hy vir ons is. Want lofprysing is een van ons sterkste wapens. Van die begin af was die woord daar, sy lig skyn in die donkerte. Deur hom het alles begin, hy is die ware lig, die ware lig. Van die begin af was die woord om God te loof en prys. Is dit nie wonderlik om te weet dat hy 'n spesifieke doel vir my en jou gemaak het nie? Hy wat binne in ons leef is groter as wat ons ooit kan dink of droom. Ek wil jy ons moet 'n oomblik vat en hom vra wat het hy binne in ons gesit terwyl ons halleluja oplig en sy naam groot maak. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah
Oma genade, ek het nou net water nodig. Wat was dit, DJ? Wat het daar buiten gebeur? Dit is ons nie wie jy is nie. Een oomblik was alles nog oké, okay, en toe prof jou vra om die rubber handskoene aan te sit en die cilinder in die persbottel te sit, het jy gevries. Los my uit, Benny. Ek was daar, hallo. Ek het gevries. En een agent mag nooit vries nie. Het is te gevaarlik. Wat gaan aan, PJ? Dit is mos nie hoe ons jou ken nie, dit is nie wie jy is nie. Jy is een van ons mees loyaalste agente wat ons het. Is daar fout? Ek sukkel om te konsentreer. Ek en my maat vanoggend beklei. Dit maak sin, ja. Dit maak sin. Ek het die hele tyd aan my ma gedink. Aan wat gebeur het, wat ek gesê het, en hoe ek gevoel het. Ek het nie eens gehoor wat professor sê nie. Ek is so jammer. Dit is oké, okay, TJ. Moet nie te veel hoor nie. Maar hoor gou hierdie grafie, dalk laat dit jou beter voel. Oké. Okay. Ek het 'n boek oor helium gelees en ek kon hom net nie neersit nie. Baie snaaks. Maar op 'n meer ernstige noot, TJ, wil jy dalk daaroor gesels? Alles is my net so te mekaar, Benny. My ma sê vir my een ding en dan my vriende by skool sê soort van iets heeltemal anderste. Ek wil baie graag 'n uniform prefect wees. Maar ek wil ook cool wees. Dit ek hoor jou, TJ, dit klink vir my nogals na 'n tight toffie, amper soos 'n tipe van 'n bokstryd met 'n cool in die een hoek en gehoorsaamheid in die ander hoek. En cool kom uit en hy gee 'n linkerhou. Gehoorsaamheid kom terug met 'n regterhou, maar hierdie cool luister vinnig op sy voete. Yes. Gehoorsaamheid mik weer. Hy staan styf en hy slat. Hy tref. Is dit 'n uitklophou? Ag, Benny, stop dit. Wat gaan ek maak? Ek dink ek het net die plan. Sal jy omgee as ons vir prof 'n lykie gee? Ek ken hierdie formule al baie goed, maar daar is niemand wat ek ken wat dit so goed kan verduidelik soos prof nie. Die formule is 2 Petrus 1 vers 3 wat vir ons sê, ons het alles nodig om tot God se eer te kan lewe, alles. Sal jy omgee as ons hom 'n lykie gee? Ek dink dit kan werk. Prof wonder seker anyways wat vandag in klas gebeur het. Ek stem. Kom ons kry hom gou hier op. Hallo prof. Ek en TJ het gewonder of prof ons dalk sal help om weer die formule 2 Petrus 1 vers 3 te kan demonstreer. Hallo, Benny en TJ. 2 Petrus 1 vers 3. Hy het vir ons alles gegee wat ons nodig het om tot God se eer te leef. Een van my sterkste formules. Maar kom ek verduidelik vir julle dit deur hierdie eksperiment. Soos jy kan sien, hierdie is jou lewe. Toe God jou geskaap het, het hy groot planne gehad vir jou lewe. En ek bedoel groot planne. Hy het vir jou alles gegee wat jy nodig het om 'n vol lewe te leef en om mense om jou te beïnvloed. Al wat jy moet doen is om te glo en vertrou dat hy jou alles gee wat jy nodig het om te leef en om hom te dien. En boom. Jy het die X-faktor binne in jou, so moenie bang wees om dit te gebruik nie. Benny en TJ, ek hoop dit het julle gehelp. Laat ek aangaan met my werk hierso, maar ek soek julle weer terug by hoofkantoor so gou as moontlik. Wow, dit was fantasties! Baie dankie prof. Sal prof omgee om vir my en TJ 5 minute te gee, dan soos daar by die laboratorium vir prof te kom help. TJ, ken jy die story van Josef in die Ou Testament? Josef, wat drome gedroom het en toe sy broers hom verkoop as 'n slaaf. Ja, my mama het pa my die storie vertel toe ek klein was. Ek ken dit eintlik nogal goed. Ja, dit is die een. Josef het verskriklike groot geloof en vertroue in God gehad. En hy het altyd die regte ding gedoen. Of hy nou in die Potifar se huis was, of hy in die tronk gesit was, en toe later toe hy by die farao was. Hy het altyd gedoen wat God van hom verwag het. Ja, en?
En as ons so kyk, lyk het nogals rooskleurig, maar kan jy die deel onthou waar Potifar se vrou in 'n baie baie ongemaklike situasie gesit het? En kom ons jok nou net vir mekaar nie. Daai vrou of Potifar se vrou was nie een wat jy sommer net geignoreer het nie. En Josef het ook keuse gehad. Gaan hy saam met Potifar se vrou of doen hy die regte ding wat eintlik vir hom as aankoel kan lyk? Weet jy wat het hy gedoen? Josef het gekies om die regte ding te doen. Ja, soos wat ons hom ken. En wat was die gevolge daarvan, weet jy? Wel, Josef was in die tronk gegooi, want hy die regte ding gedoen. Dit is eintlik regtig unfair. Ek stem dit is regtig unfair, maar die wonderlike ding is, God het nooit vir Josef alleen gelaat nie. En tot in die tronk het God hom suksesvol en gewild gemaak. Die tronkbewaarder het toe tot vir Josef die hoof gemaak van die gevangenisse. En God het hom suksesvol gemaak in alles wat hy gedoen het. Maak nie saak waar hy gegaan het nie. Weet jy dalk hoe hy geëindig het? Wel, die storie het geëindig met Farao het 'n droom gedroom en vir Josef gevra om dit uit te len, hy het dit gedoen. En toe maak so Farao hom vir Josef beheer oor die hele Egipte. Jy sien, TJ, as ons die regte dinge doen en goeie keuses maak, het dit ook gevolge. En Josef het die X-faktor gehad, omdat God by hom was. En God het vir hom al sy lewenspad vroeg in sy lewe deur drome gegee. Maar die omstandighede waardeur hy deurgegaan het, het rof gelyk en wild gelyk. Maar God het dit gebruik om seker te maak dat God se wil sal geskied. En op die ou einde was Josef die oplossing vir die nasie in Egipte. Jo, Benny, dit help my verskriklik baie. So met ander woorde, die optrede wat die wêreld sien as aankoel, se uiteinde is eintlik baie beter as die maklike, eenvoudige, koel manier van dinge doen. Jo, Benny, ek sal vir my ma moet gaan om verskoning vra as ek by die huis kom. Ek besef nou dat deur God se krag het ek alles wat ek nodig het om naby hom te leef en hom te dien. Ek hoef net op God te vertrou, want hy weet wat hy doen. Benny, ek gaan inskryf om 'n uniform prefek te wees, sodat God my kan gebruik om 'n verskil in my skool te gaan maak. Ek so opgewonde. Balalala. Sien jou later, Benny. Ek gaan gou kyk wat 'n school op TikTok vandag. Geniet dit, bye. Board in the house, yeah, I'm in the house board. So I'm gonna read my Bible and I'm gonna praise the Lord. Gonna get my worship on and I'll tell all my friends that my God's not dead and his love never ends. Wow, is dit nie fantasties om te weet dat die Here vir ons alles gee wat ons nodig het om reg te lewe nie? Selfs in moeilike situasies. En dat hy alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, soos ons lees in Romeine 8 vers 28. Ek wil julle uitdaag om vandag se boodskap met soveel as moontlik mense te deel. Maak 'n X-faktor video waarin jy vandag se formule so kreatief as moontlik sê of doen. Stuur dit vir jou kampusleier sodat ons dit op al die Doxadeo Kids online platforms kan speel. Wie weet, dalk speel ons volgende week joune. Moet nie vergeet om die notification knoppie te druk en te subscribe sodat jy weet wanneer daar 'n nuwe video kom nie. Mag jy die X-faktor in jouself ontdek. Tot volgende keer.